Maar goeiemôre vriende, so die persoon, dit lyk vir my daar stap mense uit, so hulle het hom gekry. Goeiemôre. Ek is bly om te sien, dit gaan goed met die gemeente is geseënd. Dit beteken die gemeente kan op lang naweke weggaan, dis vir my goeie nuus. Ek dink jy het voor die diens gesien dat die video van die kamp naweek het oor en oor gespeel. Ek het vir hulle gesê, julle, dit was lekker. Ons het onsself gate uitgeniet. En ons gaan dit weer doen, ons het klaar besluit. Die beplanning vir later in die jaar is al klaar, dan in die lig, ons gaan dit binnekort doen. Maar dit was goed om saam te kuier. En dis wat ons doen, ons is 'n familie. Vriende, en ja, vir die besoekers wat hier vanoggend is, baie welkom by ons. En ons hart is dat jy regtig die Here vanoggend sal ontmoet. Vriende, maar ek wil jou graag die volgende skrif met jou deel. En hoor wat staan daar geskryf vir ons. Want ons is die tempel van die lewende God, soos God gesê het, ek sal onder julle woon en saam met julle wandel. Ek sal hulle God wees, hulle sal my volk wees. Daarom gaan uit hulle midde uit en sonder julle af, sê die Here. En moenie mekaar aanvaar wat onrein is nie. Ek sal julle aanneem en ek sal by julle vir julle 'n vader wees en julle sal my seuns en dogters wees. Vriende, ek wil jou groet met die volgende woorde. Genade en vrede aan julle van hom wat is en wat was en wat kom, en van die 7 geeste voor sy troon, en van Jesus Christus, die betroubare getuie, die eerste wat uit die dood uit opgestaan het, en wat heers oor die konings van die aarde. Amen. Ons tema vanoggend is klippie in die water gebed. So ons gaan 'n bietjie praat oor klippies en ons gaan 'n bietjie praat oor sirkeltjies. Maar ek wil jou vra, wat gebeur as jy 'n klomp kinders by 'n waterplek vat, soos by die rivier of by die dam? Dis nie lank nie, dan begin hulle, veral as daar baie klippe is, om klippe in die water te gooi. Nou daar's verskillende kinders. Sekere kinders kyk hoe ver hulle die klippe kan gooi. Sekere kinders soek, julle ouens weet waarvan ek praat, veral die ouer mense, die kinders, ek sê hulle nou reg help, 'n plat klip wat jy gooi, en julle weet, as jy hom so lekker gooi, dan wip hy so op die water, en dan kyk jy hoeveel keer hierdie klip kan wip, en so word daar gespeel altyd langs die water, en daar's hoop, en dan kry jy hierdie een kind, die onmoontlike ene, hy gaan soek die grootste klip wat hy in sy lewe kan dra, en hy gaan teen die wal op, en wat doen hy? Hy gooi daai klip tussen die mense in, en almal is nat. Dan is daar baie rimpelings op die water, en hulle beweeg uit. Maar dis wat klippe in water doen. Klippe in water maak golfies. Kinders, nou, daar is nie 'n app daarvoor nie, ek het gaan kyk. As jy wil klippies in die water gooi, dan gaan jy moet rivier toe ry. Maar nou wil ek vir jou iets leer, want die's vissermanne ook binne in die gemeente. Moenie klippe in die water gooi, in die rivier of die dam, waar die mense vis vang nie. Iemand gaan seer kry, en dis moontlik jy. So, jy kan klippe in die water gooi, maar nie waar die manne vis vang nie. Maar wat klippe doen is, dit maak golfies. En dit begin eers op 'n klein plekkie. En dan het dit 'n rimpel effek. En dan word die sirkeltjie groter en groter en groter. En dis hoe ons vanoggend gaan kyk. Want dieselfde geld vir jou gebed. En ek weet jou reaksie vanoggend gaan wees, nog 'n preek oor gebed. Wel, jy het al gebid vanoggend. Jy weet dit nog net nie, ons gaan nou praat daaroor. En wie vanoggend gaan ons praat oor gewone gebed. Nie groot gebeure nie, gewone gebed af, wat iets kleins is, maar wat groter kan gaan. Wat nikszeggend is, maar wat die wêreld kan verander. En dis waarna ons vanoggend gaan kyk. Want jy kan die wêreld verander. Ek weet baie mense dink nie so nie, maar kom ons begin by die begin. Die eerste vraag is, hoekom gebed? Om die familie stil te kry voordat ons begin eet. Nie veronderstel nie. Die eerste vertrekpunt vir gebed is, en dit kom van die Here self af, dis 'n opdrag, 1 Tessalonisense vers 5, sê dat bid sonder ophou. Moenie ophou met bid nie. Daar is heelwat teksverse daaroor. Ek en jy het nodig om te bid. En dan gaan jou eerste reaksie van my wees, maar ek bid en ek bid en ek bid, en ek kry nie antwoorde nie. Het jy geweet, die Here het 'n selfoonnommer? Jy kan hom bel. Ja.
Sy selfoonnommer is 333. Kom ek vertel vir jou. Jeremia 33 vers 3 sê die Here, roep my aan en ek sal jou antwoord. Ek wil jou 'n groot en onbegryplike ding bekend maak wat jy nie geweet het nie. Dis wat God sê. Roep my aan en ek gaan aan jou goeders bekend maak wat jy nog nie eers van weet nie. Dis in die Ou Testament al wat hy dit gesê het. Gebed gaan oor 'n wederwysige vertroue. Ek en jy vertrou God en dan bid ons. Want ons vertrou hom. Wanneer ek en jy tot God bid en ons vertrou hom, dan vertrou hy ons met meer. As ek en jy nie die Here aanroep nie, dan gaan ons nie meer van hom ontvang nie. Dis hoe ek hierdie teksvers duidelik interpreteer. Roep hom aan en hy gaan vir jou meer en meer dinge leer in die lewe. Hy gaan meer en dinge vir jou wys. Dis wederwysige vertroue. Die realiteit is, as jy God aanroep, begin jy met 'n persoonlike verhouding. Begin jy met 'n persoonlike gebed. As jy God aanroep, kan jy die wêreld verander. Ja, jy kan. So kom ons begin nou by die begin. Ons sê ons is in 'n sirkeltjies vanoggend. So ek het nou vir jou gesê die gebed gaan verander, kan goed verander. En nou gaan jou eerste vraag wees nou, hoe op aarde kry ons dit reg? So hou vas. So ons begin in die begin. Kom ons begin klein. Ons begin by onsself. Ons begin in die middel van alles waar die klein klippie geval het. En dis waar die groot verskil is. So ons begin nou eers by onsself en dan gaan ons later vanoggend uitbrei na meer plekke toe om meer goeders te sien. En daar's baie skrifte oor gebed, baie. Maar ek wil vanoggend dan net een raak, want ons sal vir dae besig wees met die skrifte in gebed. En ek wil graag hê ons moet gaan kyk na Jakobus 5 vers 13 tot vers 20. Dus die Nuwe Testament, redelik aan die einde van die Nuwe Testament, Jakobus 5 vanaf vers 13. Miskien nog kans, as nog 'n paar mense wat rondblaai. Kom ons lees saam. As iemand van julle swaar kry, moet hy bid. As iemand opgeruimd is, moet hy psalms sing. As iemand van julle siek is, moet hy die ouderlinge van die gemeente roep. Volgende prentjie. Sodat hulle vir hom kan bid, nadat hulle hom in die naam van die Here met olyfolie gesalf het. Die gelowige gebed sal die sieke gesond laat word en die Here sal hom weer oprig. Ek is jammer vriende, ek kan nie vanoggend sien nie. Nie ver of naby nie. Hou net 'n bietjie vas. Ek gaan die prentjie nog groter moet maak. Vers 15. Die gelowige gebed sal die sieke gesond laat word en die Here sal hom weer oprig en as hy sonde gedoen het, sal hy vergewe word. Bely dan julle sondes teenoor mekaar en bid vir mekaar sodat julle gesond kan word. Die gebed van 'n regverdige is baie kragtig in sy uitwerking. Elia was 'n mens net soos ons en hy het vurig gebid dat dit nie moes reën nie. En dit het 3 jaar en 6 maande lank nie op die aarde gereën nie. Toe hy weer gebid en die hemel het reën gegee en die aarde het sy vrug opgelewer. Dis 'n klein stukkie wat Jakobus met ons deel. Jakobus begin hier met iets. Twee lewenservarings, twee lewensgebeurtenisse in die lewe. Hy begin deur te sê, bid as jy swaar kry, doen iets as dit met jou goed gaan.
En die eerste ene is die moeilikste ene, wat ek en jy glad nie wil hê nie. Ons hou nie van swaar kry nie, ons hou nie daarvan nie. En dan sê hy dit eenvoudig, bid. Dis baie eenvoudig. Bid as jy swaar kry. Bid as dinge nie uitwerk nie. Bid as dinge nie vir jou maklik gaan nie. En die tweede ene is, sê hy, maar sing psalms. Miskien het jy dit nie geweet vanoggend nie, maar dis wat jy gedoen het vir omtrent 20 minute lank. Jy het woorde gesing, jy het met God gepraat. As jy vir iemand sê, ek het nog nooit in my lewe hardop gebid nie, jy het dit vanoggend gedoen, saam met musiek en instrumente. Dis presies wat jy doen. As jy na die oorspronklike taal gaan kyk vir die woord psalm, dan is dit psallo. Dit beteken om God te loof met 'n snaarinstrument. Nie net een tipe instrument nie, wat daar ook al is, of 'n slaginstrument. Dit beteken om met God te praat. Ek en jy kan met die Here praat deur middel van musiek. Ek is nie presies seker waar dit staan nie, maar sover my kennis reik, Louis Brits, die musikant, Christelike musikant, het in sy boek so ver gegaan om te skryf en te sê, dat wanneer jy besig is om God te aanbid, soos wat ons in die kerk doen, maar jou gedagtes is op 'n ander plek, jy sê die woorde, maar jy bedoel dit nie, is jy eintlik besig om te laster. Dis 'n harde ene. Ons het nou nog gesing, hoe groot is ons God, as ek en jy dit sê, bedoel ons dit. Maar dit is wat hy begin by ons, en hy sê vir ons, maar ek en jy moet bid as dit sleg gaan, en psalm sing as dit goed gaan. 'n Psalm en 'n gesing is nog steeds 'n gebed met God, want dit bly 'n gesprek. Die aanbidding is ook nie miskien 'n manier om almal te laat sit nie. Dis regtig 'n erns wat ek en jy moet hê. En partykeer is die musiek dalk te vinnig, of die musiek is dalk te stadig, of te hard, of te dit, of te dat. Word stil. Besef net, ek is besig met God. En praat met hom. Praat jou hart uit. Dis waarom ons musiek maak. Maar kom ons kom terug by Jakobus, ons gaan 'n bietjie verder. Want die tweede punt wat hy maak is, hy raak nou siekte aan. Nou dis niks niets nie. 2 Konings 20 vanaf vers 1 tot 5 was koning Hiskia baie siek. En hy het tot God gebid en God het hom genees. Enige siekte kan genees word deur gebed. Nou is dit 'n moeilike ding wat ek hier sê, want as ons na die skrif kyk van vanoggend, dan kom ons agter, maar dit is baie eenvoudig. As ek dit weer lees, as ek bid, God sal vir my genesing gee. Maar dit werk nie heeltemal so nie. Ons gaan nou verder kyk daarna. Want dit is belangrik om vir mekaar te bid. Vers 14 sê dit baie duidelik. Hy sê daar in vers 14 dat die persoon wat siek is, moet die ouderlinge roep. Dit beteken, wanneer jy siek is, wanneer jy in 'n situasie is, moet jy nog steeds die inisiatief neem en te sê, bid vir my. Wees met my. Here, ek het U nodig. Dis hoe dit gaan werk. Die Here sê, roep my aan en ek gee vir jou openbaring. Here, ek het U nodig. Ek en jy die verantwoordelikheid om God te vertrou. Die eerste stap ook wanneer ek en jy tot die Here bid is, ek vertrou hom. God is, dit is baie sleg om dit so te sê, God is goed genoeg om my te help in my siekte. Ek het 'n vraag partykeer is, selfs in ons gemeente en in kerkwêreld, hoekom vat dit so lank voordat ons uiteindelik uitvind iemand is siek? Ons het in ons gemeente selfs 'n gebedsgroep wat na mense toe gaan wat gebed nodig het in die hospitaal, want dis wat mense doen, dis wat 'n kerk doen. Maar dit bly my en jou verantwoordelikheid. Ek wil verder gaan in vers 14, ek weet dis 'n klomp aspekte, want Jakobus raak eers aan gebed en psalms in. En nou is hy gebed, en nou praat hy van olyfolie. Dis asof hy elke keer gebed en iets bysit. Gebed en nog iets bysit. Die tweede ding wat hy hierso aanraak is olyfolie. Nou wat op aarde bedoel hy hierby? Nou is 2 aspekte van olyfolie. Die eerste ene is, in die Ou Testament het olyfolie op iemand, by iemand, saam met iemand, uitgegiet op iemand, God se teenwoordigheid verteenwoordig. As gepraat word van olyfolie, dan is God betrokke daar. Dis Ou Testamentiese gedeelte. Die tweede ene is, olyfolie het ook gedien as medikasie.
Saam met sekere krye het hulle dit gebruik. As ek moet terugdink aan Lukas 10 vers 34 met die barmhartige Samaritaan, wat hy gedoen is, hy het olyfolie op die ou se wonde gesit en hy het ook wyn bygesit om hom gesond te maak. Want dit was die mediese hulp. So wat beteken dit? Ek en jy moet bid vir iemand wat siek is, met 'n hart van die teenwoordigheid van die Heilige Gees, want dis wat ons eerste nodig het. Ek en jy moet bid vir iemand wat siek is, en nog steeds sorg vir die beste mediese behandeling. Ek bedoel, as iemand in 'n ongeluk is, en sy arm breek, en die been steek uit aan die kant, gaan ons nie net bid vir daardie persoon se arm nie. Ons gaan regtig hospitaal toe gaan, want daar's nou hulp nodig. Die twee loop altyd saam met mekaar. En Jakobus sê dit, saam met hierdie gebed is daar 'n sekere daad wat ons moet doen. Ons kan nie net sit op 'n hoopie en net bid die hele tyd. Dit gaan nie goed genoeg wees nie. Want daar moet 'n erns wees. En hy sê dit baie duidelik, die gelowige gebed het krag. Ek en jy moet ernstig wees. Persoonlik is dit 'n ding wat my altyd gevang het as kind op skool, en ek weet nie of die skole, ek vermoed hulle doen dit nog. Aan die einde van die dag het die skoolhoof vir ons altyd gebid oor die interkom, en al die kinders het nou gewag, want die volgende oomblik gaan die klok lui, en almal moet hardloop. En dit het my altyd gepla, wat ons staan daar rond, en niemand het erns met hierdie saak nie. Party het nou uit die klas uitgehardloop, en dit gaan wild. En dat ek myself die vraag gevra soveel keer, en dis 'n persoonlike ding wat ek oor wonder is, was dit die moeite werd om af te sluit met gebed? Want was daar erns? Was daar regtig erns met die saak waaroor dit gemaak het? Beteken dit dat al ons gebede verhoor gaan word? Nee. Want my en jou gebed is tot God. As jy na die skrif gaan kyk in vers 15, dan sê hy, want God sal die persoon oprig. En dis die moeilikste ding waarmee ons sit, is baie mense raak moedeloos. Ons wil nie meer vir mense bid nie. Want daar's nie 'n uitkoms nie. Daar's nie antwoorde nie. Vir maande, leraars in die bediening sit met dieselfde probleem. Ons bid en ons bid vir iemand, hulle word nie gesond nie. Ons bid en ons bid vir iemand, en uiteindelik is die persoon oorlede. En na die hoeveelste ene in jou bedieningstyd, raak jy moedeloos, want dit werk nie. Maar die dag as jy by die punt kom en jy besef, my werk as kind van God is om die pakkie af te lewer. Ek doen nie gebed soos wat God van my verwag. En dan gaan ek aan. Dit het niks met my uit te waai nie. Dis nie hoe oulik ek is nie, dis nie hoe lank my gebed is nie. En min het jy dit geweet, dis nie net die dominee wat kan bid nie. Daar is baie gemeentelede wat dit ook kan doen. Almal kan vir mekaar bid. Maar dis hoe dit verder uitkring, ek is besig om verder uit te beweeg, want ons moet vir mekaar bid. En dan gaan hy verder, Jakobus, en dan praat hy van gewone mense, want dis die volgende ding waarmee ons sukkel is van, ja, maar ek kan nie so mooi bid soos daai ene nie. Ek weet nie hoe nie. Dan sê hy aan die einde van ons gedeelte, maar 'n gewone mens, Elia, net soos ek en jy, het gebid en goeders het gebeur. En dieselfde Elia, 'n gewone mens soos ek en jy, het gebid, en aan die einde van die dag, die dinge weer verander. Ja, maar dis in die Ou Testament, dit sal nie meer werk nie. Ek gaan vir jou nou 'n storie vertel, dit werk so. Ek en jy moet net saam met die Here wees die hele tyd. So, as jy nou al 'n bietjie saam met my was, het ons begin by persoonlike gebed, ons het hom 'n bietjie groter gemaak, ons het gepraat van mense wat siek is, waar mense vir hulle moet bid, die ouderlinge soos wat daar in ons skrif staan, en nou wil ek hom 'n bietjie groter maak, want dis waar ek op pad is vanoggend. Ek wil 'n storie met jou deel van nou 'n groter kring van iets besonders. En dis 'n ware storie, jy kan maar gaan oplees hieroor. Dis in die 1500s. Die ou se naam is John Knox. John Knox het gestudeer, ook in teologie in Genève, en het op 'n stadium toe nou in Europa sy studies klaar gemaak. En sy hart was Skotland. Skotland moet God op die regte manier begin aanbid. Nou ja, hy is toe terug Skotland toe, met vuur en vlam. Het was nie lank nie, toe sy gearresteer, gevangene geneem, en vir 19 maande is hy met boeie vasgesit aan 'n roeispaan in 'n skip, en hy het geroei. Dis al wat hy moes gedoen het, vir 19 maande soos 'n slaaf. Na die 19 maande toe hulle hom vrylaat, wat doen hy? Terug Skotland toe.
Niks gaan hom onderkry nie. Dink jouself in. Jy weet jou lewe is in gevaar. Hy is terug Skotland toe en hy gaan verder. En hy het 'n mooi gebed altyd aan die Here gehad. Sy woorde was: Here, gee my Skotland, anders sterf ek. Want dis wat hy wou gehad het. En hy het aangegaan en hy het gepreek en van sy vriende is doodgemaak. Een van sy naaste vriende is aan 'n brandstapel aan die brand gesteek omdat hy vir mense vertel het van Jesus. Dis hoe wil dit in daardie tyd was. Het was moeilike tye daar, om te dink jy dien die Here Jesus, maar die kanse is goed dat jy aan die einde van die dag op 'n brandstapel gaan wees. En jy gaan doodbrand omdat jy die Here Jesus erken as jou verlosser. Maar John het nie opgehou nie. Inteendeel, hy het so ver gegaan met sy goed, dat hy op 'n stadium was daar, 'n hele storie daaroor, hy het 3 maal 'n dag soos Daniel gebid. En dan was daar die koningin van Skotland, the Queen of Scotland, en haar bynaam was Bloody Mary. Want hierdie vrou was bekend dat sy mense links en regs doodgemaak het. Hulle sê dat wanneer hy in sy gebede was op sy plek met die Here, het sy partykeer in sweet uitgeslaan van vrees. En sy toe later erken, sy is banger vir John Knox se gebede as wat sy is vir enige van die leiers van die hele Europa. Een mens, gewone mens, saam met die Here. Dit het so ver gegaan aan die einde van die dag, dat omtrent 90% van die Skotse bevolking het toe saam in die protestantse geloof, wat ons voorvaders is, Christus aangeneem en begin om die enige ware God op die regte manier te dien. Daai kringetjie is wyd. Doodgewone ou het begin bid daaroor, want dit was 'n passie in sy hart. Want God verander goeders. Hoekom? Hy was beskikbaar. Die Here, hier's ek, help my. Geef vir my die leiding wat ek nodig het, want ek wil hê hierdie volk moet verander. Dit is vir my belangrik. Hy het die groter prentjie raak gesien. En ek self, dis hoekom ek oor gebed praat, het begin besef, maar ons gebede en my eie gebede is baie keer na binne toe. En is goed en is reg. Dis wat Jakobus vir ons hierso sê. Kom ons begin by onsself, maar daar's 'n groter prentjie. Daar's 'n gemeente, daar's gemeentes, daar's 'n gemeenskap. Hoor 'n bietjie wat skryf Paulus vir Timoteus in 1 Timoteus 2. Heel eerste versoek ek dat smeking gebede, voorbidding en dansgebede vir alle mense gedoen word. Vir konings en vir almal wat gesagsposisies beklee, sodat ons 'n rustige en stil lewe in die groot godsvreesenheid van die waardigheid kan lei. 'n Rustige lewe. Paulus sê vir Timoteus, wanneer dit kom by gebede, bid vir die mense buitekant. Ek weet, die volgende reaksie is, maar dit gaan nie lekker werk nie. Ons gaan nie 'n verskil maak nie. Gebed sal nie slaggate toemaak nie. Ek weet. Gebed sal nie verander wat in ons gemeenskap aangaan nie. Nee. Ek en jy kan miskien nie daardie mense verwyder of hulle harte verander nie. God kan. Dis tyd dat ons vir ons gemeenskap begin bid. Dis tyd dat ons vir ons leiers moet begin bid rondom ons. Solank ek en jy ons gebed doen, sal Jesus Christus die werk doen. Staan in Johannes 16 vers 23. Wat julle die Vader in my naam vra, sal hy ook vir julle gee. Dis die mag wat ek en jy het vir 'n gebed. Ek onthou in die ou dae, toe ek 'n kind was, het die gemeentes bymekaar gekom, vir alles wat baie droog was. Ons was in die noordelike deel van Suid-Afrika. En dan het ons 'n biddag vir reën gehad. En die kerke was vol. Ouer mense sal onthou daarvan. En die Here het ons nooit in die steek gelaat nie. En dit het gereën. En die boere was dankbaar. Maar ek as kind kan nooit onthou of daar 'n dankdag vir reën was nie. En as daar was, was die bywoning ook nie veel nie. Want God kan. Jakobus sê dit baie duidelik, die gelowige gebed het baie krag. Ek en jy moet net begin daarmee. Ek en jy moet net begin om die Here aan te roep, want dis wat hy wil hê. Mense het ook al vir my gesê, maar ek het nie nodig om die Here te bid nie, want dit staan in die skrif, hy weet alles wat ek nodig het, jy's reg. 'n Pa weet wat 'n kind nodig het en 'n ma ook. Maar as jy 'n kleiner kind het en daai kind het, kom ons vat 'n voorbeeld, snoepie geld nodig, jy weet die kind het dit nodig.
Maar jy wil hê hy en sy moet dit vir jou kom vra, want jy het 'n verhouding met daardie kind. Selfde geld oor die Here. Hy wil hê ek en jy moet met hom praat oor dit wat in ons lewens saak maak. En dit moet nie net stop by ons nie. Ek het dit 2 Sondae terug gesê, wie gaan hierdie gemeente aan die einde van die dag groei? God. Hoe gaan ons dit doen? Gebed. Dis al wat ons nodig het, niks meer, niks minder nie. Ons gaan die werk doen wat ons moet doen, verseker. Maar ek en jy het die mag en die krag om dinge te verander deur tot God te roep en hy sal mense oprig. Ek wil saamvat. 'n Klein klippie maak 'n klein golfie. Ek en jy is 'n doodgewone mens. Ons het doodgewone gebede. Plain Afrikaans. Nie groot woorde nie. Dit hoef nie eens lang gebede te wees nie, maar dit begin. Daardie klein gebed het 'n nodigheid en dit kan 'n kring groter maak. En aan die einde van die dag kan dit 'n verskil maak. 'n Groter verskil as wat jy dink. Dit kan mense se lewens verander. Belangrikste is ek en jy moet bid vir mense wat by God moet uitkom. Want daar's soveel mense wat hom nodig het. Begin klein. My raad aan jou is begin klein. Al is dit 'n sinnetjie gebed, begin net eers. Al gooi jy 'n klein klippie in die water, as jy eers begin, sal jy uiteindelik groot gebede hê wat jy saam met die Here kan hê. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons kom vanoggend voor U en dan besef ons maar ons gebede is min. En baie keer is ons gebede baie, maar dis net smeekgebede. Ons sit vanoggend voor U en ons besef maar help ons. Ons besef uit die skrif uit dat U Gees ons gebede ook vir ons uitsorteer, dat U Gees vir ons gebede ook reg uitsorteer, sodat dit reg by U uitkom. Dat U Gees ons help om die regte woorde te sê. Maar dan besef ons soos wat siek mense moet vra, moet ons aanroep. En daarom wil ons vanoggend kom en ons wil bid vir onsself, Here. Ons wil bid vir onsself en ons eie gesondheid. Elke ding wat ons as 'n tekortkoming het, kom van U af. Elke ding wat 'n tekortkoming is, sal van U af kom met 'n uitkoms. Ons gebed vanoggend ook is dat U met elke persoon gaan wat nie hier vanoggend is nie, om welke rede ook al, waar hulle ook al hulle voete sit, dat U hulle sal veilig hou, dat U hulle sal beskerm. Maar ons bid verder vir ons medegemeentes in die dorp, wat elkeen hulle uitdagings het, wat elkeen verskillende bedieningsstyle het, maar nog steeds een kerk is, die kerk van die Here Jesus Christus, dat U ons sal seën, dat U hulle sal bystaan met alles wat hulle doen. En as ons na die groter prentjie kyk, Here, wil ons bid vir ons gemeenskap. Ons wil U vra om mense se harte te verander. Ja, Here, ons wil U vra om dinge oop te breek wat nie reg is nie. Ons wil U vra om dinge oop te breek wat nie eerlik is van die regering nie, nie eerlik is van sekere mense nie. Ons wil U vra, Here, om ons te lei om die regte woorde te sê, sodat nuwe mense op plekke kan kom om verskille te maak. En dan wil ons bid vir onsself en ons wil vra dat wanneer ons hier uit mekaar gaan, dat U ons sal veilig hou, dat U ons elkeen se hand sal vashou en met ons sal gaan. Amen.